Hallo almal en baie welkom by Via Kaapstad vanaand. Dis lekker om julle hier te hê. Ek neem sommer hierdie vooraf op want ek gaan op die pad wees wanneer hierdie diens aan die gang is, maar ek sal in gees daar by julle wees. Theo preek vanaand vir ons, so ons sien baie uit daarna. Voor ons daarby uitkom, net 'n paar belangrike goedjies of 'n paar geleenthede vir groei. Die eerste een is vir ons baie belangrik is ons kuier. Ons wil graag saam met julle almal kuier hierdie donderdag by dit gaan in Langstraat wees. Die adres is hier aan die onderkant van hierdie slide. So dis donderdag aand 7:00. Theo gaan daar wees en mense lede van die taakspan gaan daar wees en dis regtig net 'n geleentheid vir ons om as gemeenskap bymekaar te kom, te gesels oor die behoeftes, te gesels oor die geleenthede en te gesels oor wat en waarin Via Kaapstad heiliglik is. So maak asseblief 'n nota daarvan, dis regtig baie belangrik vir ons dat almal daar sal wees. So dit net weer die datum, dis donderdag die 23ste Februarie, 7:00 die aand. Dit is by Sint Martini Kerk en die adres is 240 Langstraat. Die Adulting 101 kursus gaan nog aan en daar's nog geleentheid vir jong volwassenes om in te skryf. Dit is 'n kursus vir mense van hulle mid-20s tot hulle mid-30s om net self uit te figure hoe doen mense hierdie groot mens ding. So as jy meer wil weet, gaan gerus na die website adres daar aan die onderkant van hierdie slide. Vrydag wat kom, die 24ste, is daar die film wat by die Neelsie gehou word. Ek wil weer eens dit beklemtoon dat dit is 'n Via event hierdie. Via het die Neelsie se teater bespreek vir hierdie om hierdie ongelooflike film oor Strydom van der Merwe se werk te wys. Die musiek gaan blykbaar ook baie goed wees. Strydom gaan self daar wees, Theo en Strydom en nog iemand gaan 'n lekker gesprek na die tyd hê. En dan wil ons julle ook nooi nadat mense nou hierdie film gekyk het oor die natuur en kuns in die natuur, om dan die stil Saterdag by te woon wat gaan plaasvind in die natuur en 'n geleentheid vir ons is om in die natuur met God te connect. Daar's 'n Via Adventure wat plaasvind die 4de Maart, dis 'n Saterdag. Dit gaan een van die Silvermine roetes wees wat ons gaan stap en dan is die idee ook dat ons lekker saam in die dam swem na die tyd. As jy nog nie op die Via Adventures WhatsApp groepie is nie, gaan gerus na ons webwerf toe en jy kan net intik in viakaapstad.org en dan kan jy daar onder die Adventures afdeling die WhatsApp groepie se skakel kry. Join daai groepie en dan sal ons meer inligting daardeur stuur. Lent begin hierdie week, as ek dit reg verstaan, is as Woensdag die 22ste Februarie. Ons wil graag vir ons gemeenskap die geleentheid gee om aan 2 lent opsies deel te neem. Een is Atheism for Lent wat ons al in die verlede gedoen het. En dit word nie hierdie jaar deur in Via Kaapstad self fasiliteer nie, maar deur Peter Rowlands, of ons wil mense nooi om deel te word van Peter Rowlands se Atheism for Lent journey. Jy kan die QR-code scan vir meer inligting of jy kan net daai webadres daar besoek. Ons reis ook saam met Mosaïek hierdie jaar in die Lentgids. Jy kan hom aflaai weer eens deur na die Via webwerf te gaan of in Vrydag se nuusbrief is daar ook 'n skakel. Hierdie boekie word deur meer as 40,000 mense per jaar afgelaai en in teorie dan nou ook elke dag gelees. So dit is regtig 'n ongelooflike tool om die lent net oop te wees vir wat die Here in jou lewe wil doen. Ons wil ook asseblief almal uitnooi na sirkels. Ons het 3 aktiewe sirkels in die stad op die oomblik. As jy meer inligting wil hê oor wat 'n sirkel is of wat 'n sirkel om te join, stuur asseblief vir my e-pos by viakaapstad.com. Ons sirkels kom almal op 'n Woensdag by mekaar. Een kom op 'n Donderdag by mekaar, maar moenie laat dit jou afsit of enig so ietsie. Daar's sirkels van verskillende ouderdomme en verskillende formate en daar's definitief een waarby jy kan inpas. So stuur asseblief 'n e-pos as jy belangstel. Laastens is dit die finansies. Baie dankie vir almal wat gee en wat altyd aanhou gee. Julle is amazing en ons hoop om hierdie journey saam met julle nog lank te kan stap. Nou gee ek oor aan Theo, julle moet 'n baie lekker diens hê. Sit 'n bietjie terug, haal diep asem en geniet hierdie sessie. Dankie, dit is vir my lekker om saam met julle te wees vanaand. So vandag, ek het net nou vir Dion vertel, was regtig 'n belaglike crazy dag. So Frida het gepreek hier in Stellenbosch en net toe sy begin preek, toe gaan klein Bassie en hy klim in die lift in en toe hy nou die knoppie druk, toe sit load shedding en daar sit hy vas in die lift. So gelukkig toe hoor iemand nou 'n Bassie skree
En hulle kom haal my toe nou uit die diens uit en toe begin die hotel nou te soek na die lift se sleutel. Ek het nie geweet 'n lift het 'n sleutel nie. Maar hulle kry dit toe nou nie die lift se sleutel nie. En toe het ek later 'n kroonbaar daar wat die bestuurder my toe nou vra, maar my kennis van lifts is nie baie goed. Ek gaan hierdie lift beskadig en ek verduidelik toe nou van ek is bang hier is nie meer suurstof in hierdie ding nie en Basie skree verwoed het ek nou met die kroonbaar daar in die lift in en gelukkig kon ons toe nou 'n klein gaatjie oopmaak. En ag Jesus, dit was traumaties geweest. Jy weet daai arme klein dingetjie wat jy weet jy kan nou net dink wat deur sy koppie moes gaan, jy weet. So my dag was redelik stresvol. Ou Basie kom toe uit, hy sê my Sondag was redelik interessant geweest. Dit was nie soos vorige Sondag geweest. Maar ons het toe nou die hele middag het hulle sommer hier kom kuier en braai en goeters en toe net lekker gekonnekt. Hoorie, ek wil miskien net voordat ek chat net ietsie sê oor Woensdag aand. So julle onthou in die beroepsproses het die raad baie sterk gevoel oor 'n kandidaat Ulrich. So en Ulrich is saam met my daar, jy weet, en ons gaan dit saam fasiliteer. So ek en Ulrich spandeer baie tyd op die oomblik en so ons gaan maar praat oor wat ons op die oomblik dink en saam met die taakspan ook. Hannelore is nou hierso vanaand wat op die taakspan is. Gedagtes, ons is besig om gedagtes te formuleer net om te kyk hoe lyk die pad vorentoe. So dis belangrik. As jy kan, so Ulrich is betrokke by die Lutherse kerk, so hierdie is in die Lutherskerk, sy vrou werk ook by die kerk daar in Loopstraat. So ons sal nie langer as 'n uur wees nie. So ek wou net vir julle noem, en dan was daar iets wat ek net vinnig aan gedink het. 'n paar van julle kom Vrydag aand deur en bly somme ook vir Frida. So ek wou dit net vir julle noem dat Frida se show Skoonveld is Vrydag en ons het regtig nie mind as jy stryd om skep nie en jy kan net Vrydag aand dit doen. Maar die show is ook Saterdag aand. So en Frida, julle weet dat die show is aangewys as die beste musikale produksie van die Woordfees. Dis regtig ek dink dis al grootste werk nog, so wou julle maar net uitnooi na dit toe. Okay, ek het gedink ek wil vanaand vir julle iets wys van Ronald Rolheiser. So ek het so 'n klompie jare terug toe ek nou verwoed begin te lees oor rite of passage en initiasies en lewensoorgange. Dit ek op Ronald afgekom wat 'n absolute fenominale akademikus is, maar ook hy's 'n priester in die Katolieke kerk, maar hy het regtig 'n vermoë om enige tema op so 'n manier te verwoord dat jy weet ek voel altyd maar jy kry beter greep, jy weet op dit. En nou gedink, hy het so 'n videoetjie gedoen, jy weet, laat jou siel sing, en ek het gedink, ons moet miskien net iets vanaand deel, oor wat, as ons die Here moet lief hê met ons siel, jy weet, wat sal dit beteken? Jy weet, ons is maklik om met jou kop en selfs met jou liggaam ons ekspres dit in aanbidding of wat ook al, maar as Jesus ons leer en sê met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou siel en jou verstand en jou krag, dis jou liggaam. So al die aspekte van my wees moet op 'n manier vir die Here gegee word en daarmee kan ek die Here lief hê. So wat is siel? So nou die van julle wat
dalk nou meer tradisioneel groot geword het of in 'n kerk was, dan sê jy baie keer hierdie terme gehoor het, die Here het my siel gered, jy weet, en ek gaan hemel toe. Ek onthou Bernard wat ook in ons gemeente is, hy was 'n sendeling in Afghanistan en dan speel as hy so Suid-Afrika toe kom om geld te kom vra, dan speel ons muurbal en dan speel ek nou maar duiwelse advokaat, dan vra ek vir hom so, maar wat doen jy in Afghanistan? Dan sê hy, ons red siele. Dan sê ek vir hom, net die siele. Is dit al wat julle red? Nie die liggaam nie, nie die kop. Dis is 'n vreeslike interessante waaroor praat ons as ons oor siel praat? Jy weet, en dan ek onthou te sê ek vir maar Bernard, ons siel word ook gered, want Jakobus sê ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om jou siel te red. Jy weet, so ons is gered, ons word gered en ons sal gered word. Dit is 'n baie beter verstaan van redding eerder as 'n vinnige transaksie. Ek het my hart vir die Here gegee, is 'n closed deal en ek is alright en ek moet nou net soet wees. So en daai soet wees gaan dan oor ek moet nou sonde bestuur. So Dallas Willard noem dit the gospel of sin management. So en dan hoe goed jy jou sonde kan bestuur, jy weet, sal dan ook vir jou kan help dat die Here eendag 'n ja of 'n nee vir jou sê. So nou wat baie interessant is, ek sou nooit vergeet toe ek Dallas Willard se boek lees, ek love voetnotas. Toe het hy net een voetnotaatjie oor the gospel of sin management en hy skryf so onder. Hy sê the gospel of sin management produces Christian vampires who wants Jesus for his blood and nothing else. Yes, en ek onthou ek was geskok, jy weet, ek dink hierdie oomie haak uit, jy weet, dit is soort van 'n groot aantuiging en toe dink ek daaraan, jy weet, veral by ons protestante, weet nie of julle al sien dit nie, maar Paastyd gaan dit net oor die Vrydag. Jy weet, Vrydag is die kerk vol. Vrydag is Sondags aan niemand nie. In die ortodokse kerke is die opstanding is weer baie groter as wat wie die kruisiging is. So en maar bloot omdat ons verstaan het dat daar ek doen iets en is 'n afgehandelde ding en I'm out of here, jy weet, en so my siel se close transaksie, ek is alright. Maar ek dink as ons nader kom aan wat dit is, wat 'n gedeelte is dit in ons wat God soek en wat na God roep, bring dit eintlik 'n ongelooflike invitation in 'n omgang met ons siel. So ek wil net voordat ons die video kyk, miskien net, ek bedoel, as ons sê iets het siel, nee, as ek sê ek luister na musiek en hierdie musiek het siel, dan praat jy praat nie van 'n genre, jy weet, dat dit country is of dat dit metal is of dit kan enige iets wees, maar daar's iets binne in dit wat lewe gee. So nou, die ou Grieke het altyd gepraat van siel as die middelvlak, hy connect die aarde en hy connect die hemel. Want die hemel, ons kan nie lekker verstaan daar nie. Dis bo ons denke, dis bo ons goeters, so ons het siel nodig. So en siel praat nie Afrikaans of Engels nie, hy praat in beelde, poesie en beauty. En so bring hy die aarde met die hemel bymekaar.
jy weet, so daai was min of meer die verstaan. Ja, kom ons luister na Ronald. Dis so 'n paar minute en dan kan ons lekker gesels. What's God want for humanity? I mean, what's God's dream? What's God's dream for humanity? God wants humanity to flourish. You're a father of family. What do you want for your kids? You want them to be happy. And you know they're only going to be happy if they live upright lives, if they live unselfishly. But you want them to flourish. You want them to do things that fulfill them humanly, to have love in their lives, and so on. And again, as a Christian, you know that's only going to happen if they're good people, if they don't cheat others, if they don't lie, if they're faithful to their words, and so on. Then they will flourish in life. I mean, they might flourish economically and otherwise by living other kinds of lives, but they're never going to be happy, you know. So you're a loving parent. What do you want for your kids? God's a loving parent. What does God want for his kids? What any parent wants, you know. How do you nurture growth versus success? Yeah. Well, that's actually a very important thing. See. So you're part of co-creation and not just production. Yeah. No, and see, I think you put your finger on probably one of the greatest struggles that people in our culture have today, you know, and that is between success and, I'm going to give you used the word growth. I want to put a different word here, and the word fruitful or generativity, you know. See, first of all, it's very interesting. Henry Nouwen was the first writer who pointed it out to me. He says, all your achievements and all your successes end when you die, but your fruitfulness doesn't. See, your fruitfulness continues and so on. See, so we have to make a distinction between I can be really successful, and I'm not necessarily very fruitful, you know. It's success that brings glory to me or whatever, or brings riches or brings comfort, brings fame, so on. But see, that's that's the most powerful addictive drug in our whole culture, you know. Fame, money, comfort, admiration, worldly success. It doesn't necessarily make you a good person. Doesn't necessarily make you a virtuous person. Doesn't necessarily make you fruitful. And see, so I think that's the tension, because you're a father. That's the tension where with the young people say, and sometimes we get through and sometimes we don't, in terms of there's more to life than just being a success, you know. What? Well, there's many ways you can put it. I'm going to quote James Hillman, who, a great philosopher, just died. He was an atheist, but a very bright man. He'd say, and it's interesting, he was the first person to restore this in our Western language, is you got to also have soul. You know, it's not enough just to have success. What's soulful in that? You know, what's it doing inside of you? You know, what kind of person are you? What kind of depth? What kind of character do you have? And so on. See, so I'll use his word. You have to have soul, and soul isn't just some generic product. We all have a soul. We don't, you know, your soul. You know, they use the expression, there's soul music. Well, I like that word. You know, what's the opposite of soul music? Elevator music, just something that's so bland and flat, and there's no color, there's no energy. You know, soul music moves your genes, your chromosomes. You know, see, a lot of times, you know, high success and stuff doesn't help the soul at all, you know. And interesting, we talked about suffering before. Suffering, as painful as it is, oftentimes that's the way we enter our souls. That's the way we enter into depth. You know, Hillman used to say, it was a workshop one was, he said, if you look in your life and ask yourself this honestly, you need your audience to do this, ask yourself honestly, privately, he said, what are all the things that have made you deep in life? And every one will contain suffering. You know, when you were the
the star athlete or the class valedictorian and so on. That brought some glory into your life. It didn't give you a shred of character, you know. But, you know, painful experiences and so on, experience of helplessness, of shame, they've made you a deep person, see. They've deepened your soul. What makes your soul sing? No, that's a different question. See, there's certain things that make our soul deeper, and there's certain things that make your soul sing, you know. And it's a great expression. It's soul sing. It's interesting when you take the word soul, you can have a troubled soul, you can have a dark soul, you can have an old soul, you can have a mean soul, and you can have also a singing soul, a soul that sings. You know what makes our soul sing? It's not necessarily the right tempo of music or the fiesta or whatever. Your soul sings when it meets itself in other souls. You know, today there's a wonderful expression out there. Just read what the hell. You're looking for your soul mate. See, when you find something where your soul is at home, so this, yeah. See, your soul begins to sing. You know, or this may sound a little complicated, but I'll give you a little lesson in philosophy here. You know, philosopher says God is four things. You know, and actually this is understandable, but this is a lesson now in metaphysics. But metaphysically, God is four things. God is one, true, good, and beautiful. You know what makes your soul sing? Whenever you meet in life, oneness, truth, goodness, beauty. See, because your soul is meeting God in those things. They don't call it God, but you know, you see something that's beautiful. It makes your soul sing because your soul recognizes its origin, which comes from God. Your soul is going home, or goodness, you know, you see something or something that's really beautiful or good, or just you recognize some deep truth. Your soul sings because it's coming home. It's recognizing itself. Kom ons, voordat ek 'n paar goed sê, ek is bang ek neem te veel tyd op. Miskien net ietsie wat jy gehoor het of waaraan jy gedink het terwyl hy praat, of iets wat net by jou opgekom het oor siel of soul of soulfulness, so. Maar vir my, dit was regtig nice dat hy sê jou siel recognize die origin, waar dit vandaan kom, so in daai truth, beauty, oneness, in daai oomblikke, dan recognize dit eintlik op 'n manier die origin, maar ook seker dit wat hy verloor het, en hinker die hele tyd daarna. Dit was nogal mooi. Enigiets anders? Ek sien julle vat stilte serieus, hoor. Ek het net ja, die soul is dit wat dit self al recognize, wat jou sou laat sing is as dit self recognize in 'n ander, en dit is net vir my so half daai gedagtetjie C.S. Lewis skryf oor vriendskap, dan sê hy, dis wanneer jy twee mense saam is en skielik is dit soos, hoorie, jy ook, ek dink ek is die enigste een. En dis so vriendskap begin, en ek het hierdie boek van John Donahue, Anam Cara, wat translated is uit die Celtic uit Soul Friend,
wat eintlik presies oor hierdie gaan is hierdie ekko wat aan my is hierdie soeke na om nie separate te wees nie, om deel te wees, om te reflekteer die ewige hierdie wisselwerking van siel, en dit is soos 'n magneet en dit is soos 'n madness wat my dryf, en dit staan nogal uit, en ek het ook besef my siel het so 'n bietjie minder gesing wat ek van bewus was. Stanley, dankie vir daai belydenis. Dit is nodig. Jou siel moet sing, hy moet meer sing. Ja, jy weet, dit is net vir my ongelooflik dat ons so oordrewe klem het, nommer 1 op die kop, jy weet, om goed te verstaan, en jy moet dit reg verstaan, jy weet, en dan in kerke, al hoe ons die liggaam kan beheer is, maar met 'n stuk moralisme, jy weet, moenie dit doen, moenie dit doen, moenie dit doen, maar ons praat ongelooflik min van siel, en dan ook soulful practices, jy weet, ons moet ons denke verander en mindful wees, en al daai goed, en jy weet, ons moet vas, en ons moet dit doen, maar wat doen ons om ons siel aan God te gee? So 1 Tessalonisense 5 vers 21 sê, en mag die God van vrede julle volkome heilig maak, en dan sê hy, na liggaam, na siel en na gees. Jy weet, hy maak die onderskeid. Nou, ek persoonlik dink dat jy kan dit onderskei, maar jy kan dit nie regtig skei nie. Jy weet, so, dit is moeilik amper om taal op te sê, maar jy kan dit onderskei, en ek dink dis hoekom die Bybelskrywers ook, jy weet, soort van 'n verstaan bring, of 'n klem bring, op dat, maar hier is 'n aspek van my lewe wat belangrik is, wat 'n diep uitnodiging van God ook vir my is, in dit. So, die woordjie heilig maak, beteken maar net een kant sit, jy weet, en soos wat ek my liggaam letterlik in stilte tyd een kant sit, of soos wat meditasie of mindfulness is letterlik dit een kant sit, moet ons ook tyd inruim wat ons net soulful is met God. So, en wat moeiliker met dit is dat, jy weet, ons wil altyd of dink, of ons wil verstaan, of ons wil, maar met die siel, jy weet, is dit anders. Al waarmee hy werk, is met beauty, en wat Ronald nou genoem het, eenheid, of beelde, poesie, en dis hoekom ek bedoel, die Bybel is 'n derde net 'n poesie. Jy weet, Frida het nou vanoggend oor Job gepraat, en ek onthou, jy weet, toe ek nou teologie studeer het, eers dan is Job nou 'n wetenskaplike handboek vir ons om lyding te kan verstaan. Maar ek bedoel, hoe langer jy dit lees, hoe minder maak lyding sin in daai ding, verstaan jy, weet, dit is soort van, wat? Maar dit was nooit die doel om te sê, jy weet, en dan ek bedoel, in baie charismatiese kerke, daar's een skrifgie in Job 3 wat sê, en die ding wat ek gevrees het, het oor my gekom. So dan sal hulle sê, okay, dit was sy probleem gewees. As jy vrees het, dan gebeur hierdie goed met jou, jy weet. Maar dis is glad nie dit nie, dit is poesie. En so in Hebreëus is dit eintlik fenomenaal wat hulle met woorde doen. En as jy, soos jy die psalms lees en goed, hulle sal 'n paar woorde skryf, dan rym die laaste woord met die tweede woord, of daar's kruisrym, of so, dis baie meer
as om net, jy weet, hardcore informasie te gee, want die probleem met dit is, ons soek dit, want dan beheer ons daarmee. En jy weet, ek dink dis hoekom Richard Rohr so sterk voel oor stilte. Hy sê, dis die enigste ding wat God gebruik, want niemand kan dit beheer nie, en jy kan dit nie beheer nie. Niemand kan dit beheer nie. So net God kan werk in daai spasie. En ek dink met siel is dit ook so, jy weet, dat daar is iets wat vir jou lewe gee, en jy weet nie eintlik eers mooi wat dit is nie, jy weet, regtig, ek bedoel, as jy na musiek luister, partykeer, dan wil jy huil, daar gebeur iets met jou, dis hoe siel na jou toe kom. En is interessant, nee, as jy nou in die Bybel lees, dat al die groot ontmoetings met God, het 'n sielselement in daai ontmoeting, wat eintlik die katalisator is, of die, noem dit die brandpunt van dit wat plaasvind daar. Want daar's altyd 'n beeld of 'n verskyning of 'n, weet, as Moses by die braambos kom, dan gebeur daar iets met die beeld en met die brand en met die, jy weet, wat eintlik soort van die inleiding is tot die ontmoeting. Jy weet, of daar's 'n wolkkolom, of daar's 'n vuurkolom, en self met Jesus ook. So, as 'n mens nou dink in sy lering, dan is dit maar, jy kan maar sê, hy gebruik beelde en prentjies. Jy weet, hy gebruik gelykenisse, hy gebruik partykeer hiperbole, hy gebruik baie keer, jy weet, en as ek nou dink in ons vat die Bybel, en dan sê ons, okay, hier staan dit, en hier staan dit, en onder dit hier staan, en hier staan, en hier staan. Is interessant, Jesus het glad nie so gepreek nie. Hy het nie die Ou Testament gevat, en sê oor Exodus 3 vers 16, Levitikus 5 vers 9, of, hy gee vir jou, hy sal loop, en dan sal hy sê, kyk na hierdie voëls. Wat doen hierdie voëls? Is dit nie ongelooflik nie? Kyk na hierdie mossie, hy worry nie. Het jy gedink aan, hy worry nie. Hy worry nie of hy 'n wurmpie gaan kry, of waar hy kos gaan kry nie. So kyk God ook na jou. Jy weet. So op 'n manier is hierdie hele wêreld eintlik 'n ongelooflike spieël vol beelde, en is ongelooflik soulvol, wat op 'n manier na ons lewe toe kom, en jy weet hoe God met ons praat. So, ek dink ons almal het 'n verskillende soort van 'n siel, en elke persoon se siel vra iets anderster. Party siele het ballet nodig. Ek het glad nie ballet nodig nie, maar party het, daar's net goed wat dit bring iets in jou na vore, en is baie keer goed om nader aan dit te kom met jou lewe. Ek dink baie van die werk wat ons in die berge doen, moet ek vir julle eerlik sê, dit is 80% is om te help dat jy na 'n sielsaspek in 'n belewenis toe gaan van jou lewe, want al die ander goeds amper oorontwikkel in jou lewe. Ja, ek dink, ek probeer elke dag van my lewe, dan ek het so 'n sirkel waarin ek bid, en Dion, miskien as jy daai sirkeltjie kan opgooi, dan kyk ons net gou daarna. So as ons hier in
die ooste kan begin of daar by Gees. Wat amazing is, jy weet, die son kom elke dag op in die ooste. Ek noem dit nuwe lewe, 'n nuwe begin of wat ook al. En dan loop en as hy hier onder in die suide kom, dan is dit kom ons sê as jy gebore word jy kom uit daai plek uit en as jy hierso 12, 13 kom, dan is jy verskriklik in jou liggaam, dis hormone, dit is so die groot gravity van jou lewe val dan daar, en as jy dan 'n adolescent word, jy word bietjie ouer en nou gaan jy na die meeste waarvan julle is, dan gaan jy weste toe. Wat 'n geweldige groot sielsplek is. So wat gebeur in die weste is dit word donker, die son sak, en dit is hoekom dit so moeilik is vir baie van julle om te navigate, want jy weet, jy het al hierdie idilliese drome as 'n adolescent, yes, ek gaan dit doen en ek wil aftree op dit, en totdat hier slat jy die corporate world, jy moet jou eie bills betaal, jy moet so, en jy gaan ook na goed wat jy nie kan verstaan, dis donker, jy gaan in die donker, en daai is die plek van die siel. So, en as jy deur daai oorgang kan kom, en jy skuif verder op, weet, Jesus se woord vir bekering was metanoio, en dit beteken net groter denke. En die probleem is baie keer wanneer ons dink oor goed en goed, dis net te klein. Nou, ek sit pyltjies daarin, want dis amper, jy kan op klomp in hierdie oor praat, jy kan hier die lente insit, en by die liggaam kan jy somer insit, by die weste kan jy herfs insit, daarbo kan jy die winter insit, maar daar's 'n logiese beweging. Jy kan amper nie, ons kan nie sê, okay nee, ons gaan nie hierdie jaar in 'n herfs, en herfs is nie lekker nie, ons spring het, daar is net, dis belangrik om deur alles te gaan. Nou, die van julle wat dalk die medicine wheel ken, van die Indiane, hulle werk baie met die noorde, die ooste, die suide en die weste, en sal vir jou leer, dat hy moet spin, en elke seisoen met teenwoordig wees, want dit is amper soos 'n boomring. As hy nie al die seisoene gehad het nie, wys die ring nie, dan is daar jaar nie daar, die feit dat hy deur hierdie goed was, los 'n ring. So, en ook in ons toewyding, en ek dink in ons aanbidding, is daar 'n deep invitation, en dis hoekom, is altyd goed om met jou liggaam te begin. Dis hoekom as ons sit, hoor jy sit regop, sit jou voete nou teen mekaar, jy weet, dit is amper 'n logiese ding, jy begin daar, jy anker daar, en dan skuif jy na 'n sielsvlak toe. Jy weet, moenie nou dink aan iets of wat ook al nie, sodat daar 'n ruimte kan kom in 'n ander manier van dink in jou lewe. So, ag, dankie Dion, jy kan daai maar weer afval. So, ja, net in 'n netedop, miskien is die invitation vanaand, ja, hoe sin my siel, jy weet, en miskien hoe kan ek soulful practices cultivate, jy weet, in my lewe, en wat doen ek intentioneel om soulful met myself en dit om te gaan, en om dit te gebruik in julle gebed, in jou lewe, en ook om jou lewe op 'n manier vir dit te gee. Hoor jy enige iets van julle kant af? Ekskuus, ek gaan nou net sê,
Maar wat vir my net opval is hoe maklik dit is om 'n liggaam-praktis of 'n denkpraktis, hoe ek amper half op my eie kan doen. Dis net soos ek doen 'n meditasie of ek lees iets of ek gaan oefen of ek gaan stap of ek gaan call immerse of ek doen 'n breathing exercise. En siel vat so half, dit laat my so broos, dit voel amper want dit is half iets wat my wat ek 'n ander wat ek moet oop wees vir iets anders om my te bekoor amper. Dit laat my amper half vulnerable. Daar's my so vulnerability en aanvanklik toe jy begin praat, dink ek so, maar dit is amper daar's nie 'n practice wat mens kan doen vir dit nie. Dit is so half net iets wat jy, maar toe besef ek maar daar is eintlik, as ek dink aan Julia Cameron en soos om jouself op 'n artist date vat, daai goed wat jou siel laat sing, is soos, hoorie, maar wanneer laas het jy daai ding gaan doen? Wat jy weet, daar's goed wat jy weet, maar die ander goed kom makliker. Dit is dit voel so indulgent amper om hierdie te doen. Die ander goed voel of dit moet doen. Ja, en Stanley, baie keer dink ons ook nie dat dit baie spiritual is nie, maar dit is. Ek kan miskien net sê, julle sien nou hier agter my is 'n paar ikone. So, dis 'n ongelooflike tradisie. Ek weet nie of julle weet, maar jy kan 'n ikoon net verf in gebed. So dit is 'n vorm van gebed, en dan weet ek nie of julle weet, maar al die ikone lyk dieselfde. Verstaan jy? Jy weet, so daar's nie 'n ou wat sê, "Jy's hoorie, my approach nê is soort van 'n Klaarhout approach of 'n Rembrandt. Check hoe cool is my ikoon. My ikoon is dit is soort van almal lyk presies dieselfde. Maar ek weet nie of julle weet hoe bid jy met 'n ikoon nie. Is dat jy sal sit en jy sal net kyk. En hulle het dit 'n staring gaze of 'n loving gaze genoem. Nou dis soulful. Want dis is net 'n beeld, maar hy connect jou met iets baie dieper agter die beeld. Jy weet. Gewoonlik in die oggend as ek nou bid en ek loop in my soul hoekie in, en dan vra ek vir die Here, kan ek asseblief die duwe, die grond, die blare en even my skilderye of connect my, maak my wakker, maak my siel wakker om die dieper te kan belewe en te kan sien. Jy weet, en Ronald het iets baie mooi, hy praat van the depth. Jy weet, so dis waar jy diepte is wanneer jy die sielsdimensie, die kop het nie die vermoë nie, die liggaam het ook nie die vermoë nie. Maar bloot net om met beelde, hoekom sing mense dieselfde goed oor en oor en oor en oor? Want hulle weet dat dis wat jou siel vra. Jou siel soek nie nog 'n nuwe ding, en nog 'n ander ding, of jou siel wil dit wat daar is, wil hy die diepte ervaar van dit. En ek dink, jy weet, daarvoor het 'n mens tyd nodig om langer te wees net met wat jy het en wat jy sien en wat jy belewe, jy weet, met dit. Nog enige ietsie van julle kant? Ek wil net noem John Ortberg, nê? Hy het 'n verskriklike oulike boekie geskryf oor siel, en kyk, hy het 'n vermoë om dit regtig verskriklik eenvoudig te verduidelik, en hy het ook 'n reeks gedoen oor what is soul, maar dis ook baie inspirerend, en ek weet daar is opsommings en goed op wat jy net kan Google ook, wat baie nice is.
ons praat baie daaroor in die huis, oor siel, en dan gewoonlik kan sê, Wilma, kyk, Wilma like niks van kos maak nie. Dan sê sy, Theo, daar's soort van geen sal in my kos nie. Dan sê ek, amen, amen, amen. Ons sal aanhou bid, ons sal aanhou. Maar ek bedoel, soul is in kos, dit is, jy weet, dis in alles, jy weet, en is 'n amazing ding, jy weet. Okay, as daar nie Annelore, wat het julle by die spiritual directors geleer oor sal? Weet jy, ek het nog net gesit en dink, die hele Ignition Exercises journey is eintlik 'n journey in soulfulness. En veral daai ding wat jy met min materiaal die hele tyd dieper gaan. Jy weet, ag ja, ek het maar daaraan gedink, so bietjie, en toe dink ek ook nou, ons kom nou in lent, amper, en toe dink ek ook, jy weet, 'n uitnodiging vir my, om regtig te dink, wat is dit meer, wat my siel sal stroop van iets hierdie lent, jy weet, en dis hoekom ek gedink het, dit is nie sjokolade of wyn of wat ook al iets soos dit nie, ek moet regtig dink, wat gaan my siel meer soulful laat wil wees, en ek dink amper, dis amper meer, soos wat Stanley gesê het, van artist dates, of is ietsie wat soulful oomblikke, en vir my, om het op 'n manier met lent amper, jy weet, te probeer, ek weet nie, 'n journey te maak van dit. Annelore, ek het ook gedink, ekskuus, ek wil sê, iets wat my uitstaan rondom dit is, dit benodig om effens, om bietjie stadiger te beweeg, om actually te kan raak sien, daar's vir my bietjie 'n stadig beweeg, om te kan notice wat daarmee gepaard gaan. En Annelore, hoekom ek jou gevra het oor Ignatius was, sy imaginative prayer, jy weet, verbeeldingsgebed, wat hy gesê het, okay, moet nou nie, hierdie Jesus loop op die see, moet nou nie dit lees, en dan kry jy 3 stappe, hoe jy nou ook op die see kan loop met jou besigheid, met daai, want dis mos nou wat ons met die Bybel doen. Hy sal vir jou sê, sien die boot, ruik die water, gaan sit langs Jesus daar. Dis wat jou leer bid het. En dan het hy vir jou gesê, praat nou met Jesus self daaroor. Dis geniaal. Dis absoluut, hy vat jou na 'n sielsdimensie toe, en is baie keer amazing wat dan daar gebeur. En as jy twyfel oor dit nie, laat 'n kind dit doen, dan sien jy wat 'n kind vir jou sê. Vat jou kind en sê, okay, hierso, sien Jesus nou, en vra vir jou kind, het Jesus vir jou iets gesê? Is baie keer amazing. Ja, Jesus het vir my iets gesê, of gepraat, want op daai vlak gebeur daar iets met ons. Ja, so, dit is dalk iets wat ons in lent, jy weet, kan doen, en dan veral met die skrifte waarmee ons sit, en so, net oor die, ek weet, as julle wil, die lentboekie van Mosaïek is gratis, en ek dink daar's 42,000 mense wat dit verlede jaar afgelaai het, en wat saam op die reis is, en wat lekker is, daar soort van een skrifgedeeltjie, een mantra, en net 'n kort stukkie. So, as jy Atheism for Lent doen daai enetjie saam, dit gaan jou nie lank vat nie, maar dit gaan lekker wees om met daai spesifieke skrif te sit, maar dan om ook soulful, jy weet, met dit om te gaan. Teken die skrif, of jy weet, wat dit ook al is, maak iets daarmee, met klei, of met, jy weet, of bid dit op verskillende maniere, dan druk jy jou in daai aspek van soulfulness in.
Okay, wie het vir ons die laaste woord? Ek weet Brian McLaren het 'n boekie geskryf, The Last Word and the Word After That. So, was altyd nog iets om te sê. Hoorie, maar baie dankie vir die saamwees vanaand en ag, ek bid ja, mag jy voel hoe jou siel sing en ek weet dat baie van ons dra swaar aan 'n klomp goed en dit smoor die siel en ja, mag die Here net die grace en die genade gee te midde van dat dat daai siel kan opstaan en dat hy sal sing. Ek dink altyd aan Habakuk wat sê, al bot die vyeboom nie meer nie, al is daar geen beeste meer in die kraal nie, hy sê nogtans sal my siel, en die Hebreëse woord is tikkie-draai, en die Engelse eenvertaling sê to leap up, to spin and to sing with joy. Mag julle dit hierdie week ervaar.